Hartlike goeienaand, geliefdes. Nani. Ons is by Pinkster 2021 en is wonderlik dat ons vanjaar die geleentheid het om dit inderdaad ook hier vanuit die kerk aan te kan bied, waar ons verlede jaar dit glad nie kon doen nie. Ons was verlede jaar nog in die sterk toetyd toe Anton vir ons die dienste hier van vooraf opgeneem het. Ons gaan so 'n paar liedere eers sing en ons begin met twee liedere wat altwee aansluit by dit waaroor vandag gaan. Die Hemelvaartdag, die dag waarin ons dan nou aan, kom ons sê, amper Jesus se troonsbestuiging, wanneer ons dit gedenk. Ons weet die Jesus is deur die Gees by ons, maar die Hemelvaart was daardie besondere geleentheid dat hy nou hemel toe is om sy plek aan die regterhand van die Vader in te neem, waar hy vir ons intree, sê ons in ons geloofsbelijdenis. Goed, kom ons sing eerste, kom ons sê, Ou Testamentse lied, alle volke klap julle hande, maar dit is nou een lied wat absoluut net die Here wil loof en prys as ook die een wat sy troon bestyg het. Koning in die hemel en op aarde, die volk het miel en die nasies juig oor al sy skeppings dade. Sing en sing en sing dan saam, lof en prijs sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, lof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Gaan in sy woning en hy roep ons allemaal saam. Die skare juig en horens blaas ons allemaal roem sy naam. Sing en sing en sing dan saam, lof en prijs sy grote naam. Want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, lof en prijs sy grote naam. Want die hemel koning skenk ons sy genade. Nou wil hy weer beginne, hy so energieke lied, waarin ons die Here geloof en geëer het as die een wat die koning is en aan die konings of nou op die troon sit. So kan ons oor ons Here Jesus dink. Dan nog so lied, majesteit, dieselfde boodskap van lof en aanbidding aan die opgevaarde Here. Thank you.
Ons gaan vervolgens een lied sing, Beeld van God. Nou, ek weet, dit is ook een lied wat, hoe, my struikel amper oor jou woorde, so vinnig gaan het partykeer. Maar dit is nou een lied wat vanavond so mooi aansluit bij die hele Pinkster thema, oor dat ons meer en meer, soos Jesus wil wees, meer en meer, dat Godse beeld, wat na wie onze beeld ons geskaap is, in ons sigbaar sal wees. So kom ons let mooi op die woorde ook van beeld van God. Dit is nogal een wat die tong laat knoop, maar toch besondere woorde wat ons half inneem ook in ons thema vir hierdie Pinkster. Goed, nou die volgende meer aanbiddingslied ook. Hou ons in gedachte, Jesus wat opgevaar het hemel toe, Jesus groot bo allemaal. Maar dan in vanaandse diens ook, gaan ons dan nou werkelijk focus ook op die karakter van Jesus, die karakter van Jesus wat ook in ons na vore kom. Excuus net voor François, ek wil net gauw jou aandacht vraag, ek het nou vergeet, kan jy nie net vir ons twee sakke weer uitdeel vir mense wat vir ons net kan by die deure offer inneem nie? Baie dankie, ons het nagelaat om dit voor die tyd met François te reel. Goed, kom ons sing Jesus groot, bo almal.
Ons nog net hierdie laaste lied ook so vooraf, ook as aanbiddingslied. Lieve vrienden, van harte welkom bij ons Pinkster van hierdie jaar, vandag dan nou Hemelvaart, maar ons begin ook sommer vanavond met ons Pinkster reeks.
soos julle dalk op die skyfie gesien het wat uitgedeel is, dit gaan vanaand wees en daar 7 temas vanaand en dan sonoggend, sonnaand en dan maandag tot donderdag volgende week. Die kinders, ek sien hier so 'n paar kinders ook vanaand, maar van maandag tot donderdag gaan daar spesiale kinderpinkster vir julle in die saal wees. Ek wil net sê en versprei die woord asseblief. Graad 1 tot 6, Anton, as ek reg het, graad 1 tot 6 kinders kan na die saal toe gaan vir kinderpinkster wat oor Josef sal gaan hierdie jaar vanaf maandag tot en met donderdag. Ons gaan ook soos elke jaar die gewoonte is, sal ons ook vir die Bybelgenootskap offergawes opneem. So as jy nou nie vanavond onthou het nie, maak die saak nie. Elke aand gaan of elke geleentheid sal ons gebruik om vir die Bybelgenootskap iets in te samel. Verlede jaar kon ons dit nie doen nie. Anton het altyd so 'n barometer wat hy vir ons mee aanspoor. So, miskien kan ons weer so ietsie ook doen. Kyk of ons nie die jaar vir Bybelgenootskap weer 'n bydra kan maak nie. Ek sal elke aand of by elke geleentheid sal ek ietsie sê van die skyfies. Hulle het vir ons spesiale skyfies gestuur oor 5 besondere projekte. En die sal ons so mettertyd dan nou ook aan julle bekend maak. Kom ek noem net ook, dan is daar tot dusver, ons kyk nou maar of daar nog van die blokke is wat dalk dit graag wil doen, maar tot dusver is daar eintlik hoop gee. Hoop is een van ons bedieninge wat maandag aand dan chaffles gaan verkoop teen R15 na die diens daar in die saal en dan woensdag aand pannekoek teen R5 Dieterburg wat dit doen. So ons wag maar as daar dalk nog mense is, daar is nog genoeg tyd Sondag en wat Dinsdag en Donderdag as daar van die ander blok is wat dit dalk graag ook wou doen. Dit is vir my dan ook natuurlik besonder. Ek het stap in 'n jaar van laastes met die dat ek nou wil klaarmaak aan die einde van die jaar met my gemeentebediening. Nie klaarmaak regtig kom ek sê, in bediening nie, nog altyd op 'n manier vir die Here van diens wees, op 'n ander vlak, maar wat gemeentebediening betref, dan waarskynlik my laaste Pinkster. Ek gaan myself nie aanbied vir Pinkster vir ander plekke nie, tensy iemand my vra, maar so, dit sal dit is waarskynlik my heel laaste Pinkster, en daarom het ek ook 'n tema gekies, wat eintlik maar baie naby aan my hart is, wat ek mee baie jare stap. Ek het die afgelope tyd ook baie verdiep daarin met die studies ook oor die afgelope 10 jaar wil ek sê. 'N tema wat eintlik by my al vroeër wortel geskiet het hier rondom 2006, maar wat ek heeltemal nou weer gaan herbedink het en wat ons dan nou vanjaar hoop ek julle saam met my sal beleef as dat dit 'n baie besondere afspraak is vir die Here met elkeen van ons het, maar ook as 'n gemeente. En in die op die noot wil ek ook aan diegene wat inskakel by die virtuele diens ook van harte welkom sê, ook die huismense wat by hulle radio's ingeskakel is, ons sê ook vir julle van harte welkom. Ons gaan nou nog een lied sing, hy gaan nou vanaand vir julle vreemd klink en hy is helemaal 'n ander lied, dis een van die Tesei-liedere, so daar's 'n stukkie Latijn ook, as die Latijn vir jou vreemd klink, los het maar. Maar ons gaan dit elke aand sing, so dis net 'n lied van oopstel, blootstel, dis die verwagting ons van die uitstorting van die Gees. Die Gees is mos klaar uitgestort, maar ons is in daardie hele opbou na Pinkster Sondag, toe die Gees uitgestort is, en dis die Gees wat in ons werk om meer en meer soos Jesus te wees. So kom ons beleef hierdie lied, Gees van God. Miskien moet ek vra net terwille van, omdat ons so lank sit, dat ons maar net opstaan vir die lied, nie almal die almal hoefie, die wat nie kan nie sit, maar die wat wil opstaan, staan gerus op, dat ons dan het ons opgestaan, dan kan ons lekker lank sit dag weer daarna. Is van God.
Hemelvader, ons wil aan U vanaand uit ons harte uit lof en eer en dank bring vir U liefde, U goedheid en dan ook vir hierdie besondere dag dat ons dit saam in die wereld, ja regtig wereldwijd kan vier, die Christene oor die hele wereld, dat ons Heere opgevaar het hemel toe. Ja Heere Jezus, dat U nou vir ons daar as die tussenganger optree en dat ons weet dat U wat mens wees ken, dat U ook besondere deernis het met ons. Daarvoor wil ons ook dankie sê. Dankie ook vir hierdie besondere tyd vanaf Hemelvaart tot en met Pinkster Sondag, tyd wat ons juist dieper kan nadink oor Christen mens wees en oor die rol van die Gees in ons lewens. En bid ons, U Here, dat U vir ons sal meeneem ook met hierdie Pinkster reeks, dat as ons aan die einde hiervan kom, dat ons 'n deurligtige ervaring met U kon gehad het. Dit vra ons in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan vanaand net twee kort gedeeltes lees, dit wat ek op die skyfie aan julle vertoon het, is 2 Korintiërs 3 vers 18, en ek gaan dit lees, en dan net nog so 'n kort gedeelte uit Filippense hoofstuk 2. Kom ons lees eers hierdie vers, hierdie vers vorm nou die ruggraat van die hele Pinksterreeks, 2 Korintiërs 3 vers 18. Ons allemaal weerspiel die heerlijkheid van die Heere, want die sluier is van ons gezicht af weggeneem. Ons wordt al meer verander om aan die beeld van Christus gelijk te worden. Die heerlijkheid wat van ons uitstraal neem steeds toe. Dit doen die Heere wat die Gees is. Julle moet nou naar die werkwoorde kyk. Ons allemaal weerspiel staan hier. Het is iets wat gebeur. Daar is niks anders nie as net dit sê, dit gebeur. Ons allemaal weerspiel die heerlijkheid van die Heere. En dan, ons word al hoe meer verander. Goed, daar is dis 'n proces van ons word verander om gelijk te word aan die beeld van Christus. Maar dan weer eens, daar is 'n heerlijkheid wat van ons uitstraal, wat steeds toeneem. Wie doen dit? Die Heere wat die Gees is. Goed, kom ons kyk net hoe klink het bietjie meer direct uit die Grieks uit vertaal in die nuwe 2020 vertaling. En ons allemaal, terwyl ons met ontsluierde gezicht die heerlijkheid van die Heere aanskou soos in 'n spieël, word na dieselfde beeld verander van heerlijkheid tot heerlijkheid. Soos afkomstig van die Heere, die Gees. Nou hierdie moeilike of hierdie gedagte, terwyl ons met ontsluierde gezicht die heerlikheid van die Heere aanskou, het die vorige vertaling sê, ons weerspiel die heerlikheid van die Heere, want die sluiers is van ons gezicht weggeneem. Goed, dan kom ons kyk net gauw ook na die volgende tekst, Filippense 2, Laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was, ook in julle wees. Hoewel hy in die gestalte van God was, het hy gelykheid aan God nie beskou as iets om aan vas te klem nie, maar hy het homself daarvan leeggemaak. Ook 'n belangrike werkwoord, leeggemaak. Deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy in die vorm van 'n mens verskyn het, het hy homself verneder, deurdat hy gehoorsaam geword het tot die dood toe, ja, die dood aan die kruis. Net hierdie twee teksgedeeltes vanaand. So die tema, die oorhoofse tema,
het ek met opzet so verwoord, ons wil soos Jesus wees. Ek sou ook kon kies vir ons wens om soos Jesus te kan wees, of om soos Jesus te wees, ons wens, as 'n begeerte. Of ek kon het in 'n vraagvorm gestel het, wil jy dalk graag soos Jesus wees, of wil ons soos Jesus wees, hoe halve 'n vraag met 'n oop einde. Maar om te sê, ons wil soos Jesus wees, gaan van die veronderstelling uit, dat dit 'n begeerte is, wat by ons allemaal teenwoordig is, soos wat ons vanavond hier sit. Een begeerte, een hinkering, om soos Jesus te wil wees. Nou hoop ek nie, ek slaan die bal mis, as ek dit sê nie. As ek myself as voorbeeld gebruik, dan denk ek, kan ek het met eerlijkheid belei, dit is my begeerte, dit is my wens. Met my hele hart het ek daar die hinkering om inderdaad soos Jesus te wees. Leef elke dag half met daar die verlange, daar die begeerte om so een met die Here te wees, dat sy teenwoordigheid in my leven soos een helder skynende lig sal wees, wat na buiten toe uitstra. Maar, en nou denk ek, kan julle met my resoneer, moet ek bely, dat ek ook deeglik daarvan bewus is, dat het meestal nie die geval is nie. Die verlangende begeerte is daar, maar die bewustzijn van my tekortkominge, laat my besef, dat het altyd maar een hinkering sal bly. In hierdie lewe sal ek nooit mos volkome soos Jesus wees nie. Maar, en dis nou net so belangrike maar, neem dit nie weg die feit dat ek mag hinker, en kom ek wil dan nou sê, moet hinker, as ons nou die Bybel reg verstaan, dat ons inderdaad daarna behoort te hinker, om soos Jesus te wees. Nou wil ek vra, as jy nou self, denk, as ek nou vir jou vra, is dit by jou een begeerte? Of is jy heeltemal tevrede met wie jy is, precies soos wat jy is, daar hoef geen verandering te wees nie. Of miskien is jy nie so tevrede nie. Weet jy dat daar groot ruimte is vir verbetering, soos ek dink ons allemaal maar eerlik vir mekaar sal sê. Maar, wil jy nie eindelijk dit bely, ek wil soos Jesus wees nie, want dan, veronderstel het mos, dan moet, ek weet dat ek skiet te kort, maar as ek sê ek wil soos Jesus wees, dan beteken het mos, dan moet verandering plaasvind. En dan moet ek iets prys gee, in hierdie proces. Nou geliefdes, is het vir my interessant dat ek, soos ek nou al baie jare in hierdie bediening is, en baie jare ook al preek, beleef as mens boodskappe bring, waar jy mense net weer as te ware in hulle geloof versterk, en vir hulle help om net weer dit omarm wat God vir ons alles gee, om dit te kan toeëien, nee, sulke goed voel preke, sulke preke word goed ontvang ook, maar preke waar daar gekrap word aan my mens wees, dis die lekker preke nie, maar dit is eintlik, denk ek, belangrik, dat die mens in Pinkster toch so 'n bietjie moet laat krap aan jou. En dit beteken nie dat ons daarmee in 'n hotspot kom of op 'n warmstoel geplaas word en dat al ons foute nou met hierdie Pinkster vir ons uitgewys gaan word nie. Julle sal agterkom soos wat die temas aangebied word, gaan dit glad nie gebeur nie. Dis nie 'n Pinkster om vingers te wys nie. Dis eintlik waaroor te gaan, is om vir ons daarvan bewus te maak, dat die Jesus Christus mos in ons woon, soos wat ons mos hier bely. Ons is ingeënt as wynstokke, of hoe nou lote in die wingerd stok, so ons is, Christus Jesus is deel van ons, so ons hier Jesus leef in ons. En die belangrike is net, dat ons toenemend so vir hom deur sy gees moet toelaat om aan my te bytel,
dat dit sy gestalte in my sigbaar sal word. Dit is maar waar oor het gaan. Nie om vir ons hier ongemakkelijk te maak nie, maar om vir ons net ons potentiaal uit te wys, wie ons in die Here Jesus Christus eindelijk is, en waartoe die Gees met ons aan die werk is, en dit net die bewussyn, daarom gaan ons aan ons denken dink, ons gaan by ons gevoelens, ons wil, ons gaan selfs oor ons lichame praat, en ons verhoudings, so dis al die goed wat ter sprake gaan kom, al hierdie aspekte van mens wees, waar God deur sy Gees aan ons werk, om meer en meer, soos ons Here Jesus te wees. Ek gebruik ook baie as prus die woordjie ons, en nie net ek nie, want dit is natuurlijk is dit individuele ding ook, nee, ek het eintlik al klaar so gepraat, asof dit iets individueels is wat elkeen van ons vir onsself sê, maar ons moet onthou, ons is deel van 'n gemeente, 'n geloofsgemeenskap, waar ons vir mekaar lief is en na mekaar omsien, en mekaar eintlik moet ondersteun en versterk, om saam te groei, saam te ontwikkel op hierdie pad, waar deur Jesus al hoe duideliker in ons sigbaar raak, want dis nie net in ons as individue nie, maar ook in ons as 'n gemeente, ook in die gemeente, ook die gemeente moet al hoe duideliker gestalte wees van die lewende Here se teenwoordigheid in ons en by ons. Goed, so as ek nou dit alles gesê het ter inleiding, dan kom ons nou by wie hierdie Jesus dan is. Wie is hierdie Jesus, wie se karakter ons al hoe meer in ons eie lewe wil sien dat dit verwerklik word? As ons een woord moes gebruik om Jesus se karakter te beskryf, wat sal dit wees? Dink so oomblik, een woord. Nou ja, ek weet, dit is eintlik nie 'n onregverdige vraag, want Jesus is so groot, Jesus is baie meer as net een woord, sy karakter is soveel omvattender, dat ons dit net in een woord sou kon vasvat. Toch dink ek, dat die begrip selfloosheid, en nou dit het ek al paar kere ook hier genoem, maar dat die begrip selfloosheid dalk 'n baie goeie beskrywing is, wat Paulus dan nou van Jesus sê hier in Filippense 2, wat ons gelees het. Jesus wat nie aan sy goddelikheid vasgeklem het nie, wat hom van sy goddelikheid ontledig het, leeggemaak het, om die gestalte van 'n slaaf aan te neem, pad van vernedering te stap, om uiteindelik aan die kruis te sterf. 'N beeld van iemand wat selfloos is. Reeds Jesus se geboorte in die eenvoud van 'n stal was tekenen daarvan, dat hy nie die regte en die voorregte wat God se seun toekom vir homself sou opeis nie. Daar is selfde eenvoud wat sy geboorte gekenmerk het, was ook die res van sy aardse lewe eie aan hom. Ons het so tydjie gelede by die rondom die woordgroepie en voordat COVID ons gestop het, het ons so 'n Bybelstudie gedoen wat so bietjie probeer om die aardse Jesus 'n prentjie te skets en toe kom ons agter, maar die aardse Jesus, of Jesus, die een wat geleef het daarin, aanvankelijk moes nou in Nazareth sy geboortedorp, maar later dan nou die hele Palestina vol, maar was deel van die 95% van die arme mense van daarie van sy omgewing. Jesus was, hy net die koningsseun, was nie deel van die 5% van die rykes en die vernames en die fariseërs en die skrifleerders, al daai mense nie. Jesus was deel van die 95% arme mense, sy pa, wat 'n skrynwerker was, sou ons nou kon sê in ons taal, maar dis 'n goeie werk, dit is 'n ambagswerk, maar die term wat daar gebruik word vir Josef as ambag, as skrynwerker, dui nie op 'n middelklas ambagsman nie, maar 'n eenvoudige man,
eenvoudige persoon wat handwerker was met hout en met klip. En dit was in sy spore wat Jesus gevolg het. So die wereld waarmee Jesus hom geassocieer het, was een baie eenvoudige wereld. Dis ook baie belangrijk dat ons toch hierdie prentjie van Jesus vir onszelf voor oë sal kry. Dat die Jesus in wie sy voetspore ons volg, wie sy karakter ons eie wil maak, inderdaad ontdaan was van alle selfbelang. Nee, dit is wat die evangelie, wat die briefskrywers ons nou sê, Paulus so mooi sê, maar dit wat ons uit die evangelie kry, is inderdaad so iemand, vir wie dit nie om homself gegaan het. Nee, hy was absoluut die teenoorgestelde van selfbeheptheid. Selfloos. By tye het die kolleg op hom geval en hy wou dit nie gehad het nie, want hy het geweet as die kolleg op hom val, dan gaan mense die verkeerde perspektief van hom kry wat inderdaad gebeur het en dan het hulle verkeerde verwagtinge van hom. Die Here Jesus, die karakter wat die Here Jesus vir ons voorhou, vir sy disciples voorhou, waarin ons moet hom volg, die van een eenvoudig mens. Bedoel nou nie, jylle verstaan wat ek bedoel maar net dat het nie gaan, dat het nooit vir Jesus daar oor gegaan het oor eie belangrikheid nie. Dis interessant dat Jesus self niks geskryf het nie. Ons het nie enige skrif uit Jesus' hand nie. Hy het ook vir niemand gesê om iets oor hom te skryf nie. En toch is daar is die hele Nieuwe Testament oor hom geskryf, na die tyd, hy het dit nie gevra nie, hy het nie gesê dit moet wees nie, maar die evangelieskrywers kon nie anders as om sy verhaal te gaan boekstaaf nie, nou weet ons mos, daar is nog ander evangelies ook, wat nie die kanon gehaal het nie, omdat die kerk van daardie tyd net gevoel het, maar dit is nie heeltemal die raak beskrywing van die evangelie nie, maar goed, so daar was baie evangelieskrywers, en dan al die briefskrywers, Al die briewe gaan oor die Here Jesus en oor sy, hoe sy kerk mense hom moet navolg. Die prentjie wat in die evangelie van Jesus en ook in die briewe van die apostels bevestig word, is dat Jesus se woorde en ook sy dade 'n bewys was van hierdie selflose karakter. As Jesus in die saligsprekinge van die armes van gees praat, wat gelukkig is, geseend is, dan was sy eie lewe een voorbeeld van iemand wat volkome afhankelijk van sy hemelse vader geleef het, wat regtig by herhaling van hom gaan afsonder het, om sy afhankelijkheid van sy vader te bevestig. Hy praat van die sagmoediges, dan was hy wat sy lewe vrywillig vir ons afgeleid by uitstek die sagmoedige een. As hy praat van diegene wat hulle vir geregtigheid beywer, dan het hy onwrikbaar aan die kant van diegene wat onreg beleef het gestaan. As hy praat van die wat barmhartig is, wat dan ook geseend en gelukkig is, het sy meelewende lewenshouding met allemaal wat siek is of in die nood was barmhartigheid uitgestraal, en so sal ons kan aangaan. Uiteindelik kan ons sê, dat die selflose Jesus niks anders was nie as liefde geïnkarneer. Miskien, as jy nou vir my woord moet sê, was dit wat al by jou opgekom het. Liefde geïnkarneer. Jesus was die verwerkeliking van liefde in al die moontlike gestaltes daarvan. Nou dit, geliefdes, is die beeld wat in ons gestalte moet kry. Selfloosheid wat deurdrenk is van liefde. En nou moet ek eindelijk anders praat, want dit is nie 'n bevel nie.
As ons kyk wat hier staan, dan is dit iets wat gebeur. 2 Korintiërs 3 vers 18 stel dit aan ons as 'n feit. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Ons omgangstaal praat ons mos daarvan as geestelike groei. So dit is 'n proses, 'n voortgaande proses van ontwikkeling wat nooit stop nie. Terwyl ek op aarde is, sal hierdie proses nie stop nie. Die probleem is net dat ons iewers vasval baie keer in die proses. En dis waaroor hierdie Pinkster gaan. Vir ons help om daai blokkades dalk 'n bietjie van bewus te raak sodat ons dit kan wegkry sodat ons die Gees kan toelaat om sy werk in ons te doen. Kom ons kyk net gou-gou eerstens na die proses. Ons weet die eindpunt van hierdie proses is selfloosheid. So dit veronderstel dis 'n beweging. Van waar af? Kom ons sê dan van, kom ons gebruik maar die ou lelike woord van selfbeheptheid of dat ek met myself besig is of myself opgeneem is of wat ook al met my maar van die eie ek dan na selfloosheid, 'n beweging. Die natuurlike mens of anders ons sondige aard is op onsself ingestel en dit is verstaanbaar. Ek verstaan dit nou weer so goed. My twee oudste broers het albei nou hulle eerste kleinkinders, twee klein dogtertjies aan al vir hulle albei en ons hele familie is betrokke by die twee kleintjies en lief vir die twee kleintjies en kyk elke beweging van die twee kleintjies en al die fokus is op hierdie twee dogtertjies, maar iewerste vorentoe gaan ook hulle tweetjies besef maar hulle is deel van 'n groter geheel. Alles gaan nie net oor hulle nie, nê? Maar dit is soos ons natuurlike mens is. Ons natuurlike mens is maar ingestel op dieself. Om dieself te verloon, om weg te beweeg van hierdie selfbeheptheid en om 'n gerigtheid weg van myself te kry na ander mense en na God toe, net dit waaroor die twee groot gebooie mag gaan. Dis bitter moeilik. Dis een van die moeilikste aspekte van mens wees. Maar dit bly 'n proses wat ons wat sê ons leef in 'n ernstige verhouding met die Here wat ons dan baie ernstig moet bly opneem. 'n Proses waarvan ons altyd bewus moet wees elke liewe dag. Nou is die wonderlike troos van 2 Korintiërs 3 vers 18 dat hierdie proses nie van ons afhang nie. Ons moet bewus wees van die proses en ons moet oop wees vir die proses, maar die proses hang gelukkig nie van ons af nie. Wat sê die vers, die slotsin sê, ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word, die heerlikheid wat van ons uitstraal neem steeds toe, dit doen die Here wat die Gees is, die Heilige Gees. So tyd gelede het ons die wonderlikste gesprek met 'n vriendin gehad, iemand saam met wie ons op 'n stadium nou pad geloop het en toe, omdat ons oor 'n sekere saak van standpunte verskil het, dat ons beleef het dat ons uit mekaar uit beweeg het. En toe kom ons weer by mekaar, so 'n maand of wat gelede. Was die wonderlikste ervaring, maar ek het in die gesprek ook het dit na vore gekom. Wat het ons by mekaar gebring? Die werking van die Heilige Gees. Na beide kante toe was die Gees besig om met ons te werk, om iets van die eie ek, my eie belangrikheid, ook in dit wat ek dan nou vasglo en van oortuig is, om daaraan te timmer, daaraan te byt, dat ons weer by mekaar kon kom. Dit is die Gees wat vir ons oor die brug van ons verskille by mekaar se harte laat uitkom het. So die Heilige Gees is met jou en met my aan die werk. Nou is die ding net, ek kan saamwerk, my oopstel, ontvanklik wees, die begeerte hê, soos gesê het net nou aan die begin, die hinkering hê
dat hierdie proces om al meer naar die beeld van die Heer Jesus verander te word, die Heer Jesus se gestalte al meer in my sigtbaar word, ek kan daar die hinkering hê, ek kan daarmee saamwerk, of ek kan dit teestaan. En nou is het so, ons natuurlijke mens, weer eens, ons sondige mens wees, wil het teestaan. Daar is een hardkoppigheid, wat nie wil meegee nie. Misschien omdat ons bang is, ons gaan iets verloor, of somtijds net omdat ons nog nie ons eie willigheid wil prysgee nie. Ons gaan later bykie oor die wil specifiek praat, maar hierdie hele ding van die hardkoppigheid, het een geweldige verlammende effek op geestelike groei. As ek nie toelaat, dat die gees ook hierdie hardkoppige deel van my kom aan werk nie, gaan ek heeltyd gefrustreerd wees en gaan die beeld van die Heer Jesus altyd by gebreke bly om helder in my na vore te kom. As ons meewerk en die gees toelaat om die timmerwerk aan ons te doen en ons al hoe verder van dieselfde selfbehepte ek af wegbeweeg en nader aan die selflose Christus kom, hoe dieper en inniger raak my lewensvreugde. Dit kan julle saam met my praat. Daai klein oorwinningkies oor die eie ek, daai kan laat los en te kan gee geweldige, geweldige vreugde wat het meebring, en daarmee wil ek afsluit. Ek hoop jy voel saam met my om voluit te sê, ja, ek wil soos Jesus wees, so selfloos en deurdrink van die liefde soos Jesus. Wonderlik om te weet dat die Heilige Gees met hierdie proces aan die gang is binnen in jou en my. Hy wil dit, die Gees wil dit in ons bewerkstellig. Misschien wil jy vra, hoe kan ek regtig positief hieraan meewerk? En dan is die antwoord, maar net gee oor. Laat die Gees toe om hierdie werk in jou te doen. En ons gaan telkens by 'n ander aspek van ons menswees uitkom, hoe ons daai deel van menswees oopstel van die Gees. En dan die baie belangrike gedagte, en hou jou oog gevestig op die Here Jesus. Nee, want dis die beeld waarheen of waarin, waarnatoe ons dan getransformeer word, soos die woord hier is. Kom ons kyk net weer na hierdie prachtige vers. En ons allemaal, terwyl ons met ontsluierde gesig, die heerlikheid van die Here aanskou, ons kyk na die heerlike Here Jesus, soos in 'n spieël, want ek sien myself in hom raak, word na dieselfde beeld verander, van heerlikheid tot heerlikheid, soos afkomstig van die Here, die Gees. Hou hom voor oë. Amen. Ek wil vir ons geleentheid gee om baie persoonlik in stilte te reageer op vanaand se woord. Kom ek gee 'n paar oomblikke stilte, net wat jy met die Here wil praat, en dan, as die Here, wat ook al die Here jou op jou hart kom lê, om ook binnen in ons leefwêreld van vandag, ook voor voorbereiding te doen, doen dit asseblief. Ons hoor, daar word gesê, en daar word nie gesê nie, dat ons weer in die begin van die derde golf bevind van COVID-19, kom ons bid ook maar daar rondom, dat die Here ook vir ons gesond sal hou, dat ons ook hierdie geleenthede mee kan voortgaan. Gee geleentheid vir stilgebed, en dan gaan ek met 'n stukkie musiek afsluit, wat julle ook net ook bidend na kan luister.
Die muziekbedieningspannetjie kan nader kom. Ons gaan nou afsluit met dan die lied van denk Piet Smit sing vir ons dat daarvoor, meer en meer soos Jesus. Kom ons kyk dan net, Sondagochtend is ons diens soos normaalweg 9:30, sal ook soos vanavond, so kwartier voor die tyd begin saam sing, en dan gaan dit oor ons denken. En sondagavond weer 7:00, soos Jesus met ons gevoelens, en so sal het dan nou aangaan tot donderdagavond, wanneer ons dan ook nagmaal mee gaan afsluit. Ons kan opstaan en dan sing ons hier die lied. Ek wil so graag, Lord, dat ek sy kind is. Ek wil so graag sê, ek sien vir hom. Ek wil weet dat ek aan hom verbind is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart wil so graag, Lord, dat hy die een is. Ek wil so graag sê, ek is lief vir hom. Ek wil so graag bid, as ek alleen is. Ek wil so graag reg wees, as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart is altyd daar is. Ek wil so graag sê, ek is lief vir hom. Ek wil glo dat die Bybel regtig waar is. Ek wil so graag reg wees as hy kom. Want ek word meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader aan sy troon. My hele lewe gee ek aan Jesus. In my hart voordat ek die seën uitspreek, wil ek net vir Lola dankie sê, wat vir my, sy moes in my kop kom, en klompie goed hier so neersit, en miskien maak het nie nou al vir julle so mooi sin nie, maar julle moet mooi kyk na wat hier gaan gebeur, hier met hierdie voorste, waar die wit doek lê, so as net ietsie so symbolies ook van wat met ons aan die gebeur is, as ons meer en meer soos Jesus word. Ontvang nou die Here se seën. Mag die Here Jesus meer en meer in jou en my gestalte kry,
terwijl ons met hierdie seker wete hier vandaan af gaan. God die Vader zal jou altijd lief hê, en God die Seun zal jou altijd genadig wees. God die Heilige Gees zal jou altijd vertroos en vir jou in die waarheid lei. Amen.